En ons teologiese opleiding bepaal uiteindelik ons identiteit as 'n kerkverband. Ek was onder die indruk dat die teologiese fakulteite waarin die NG Kerk predikante opgelei word, verantwoordbaar was aan die NG Kerk. En ek dink daar is 'n klomp NG lidmate wat presies dieselfde dink. Nou die eintlike storie is dat die teologiese fakulteite van Stellenbosch, Bloemfontein en Pretoria, wat dan nou ons voeraar is van predikante, dat hulle eintlik niks met die NG Kerk uit te waai het nie. En meeste van die akademici en die kweekskole se poste is ook nie onderhewig uit die aard van hulle aanstelling aan kerklike leertug nie. En baie van hulle is ook nie lede van die NG Kerk nie, maar hulle lei nog steeds NG predikante op. Waar is die punt waar ons besluit ons koppeling aan die 3 teologiese fakulteite is vir ons 'n groter skande as wat dit vir ons 'n trots of 'n bate is. En laastens wil ek gaan kyk na die getuienisse wat ons ontvang het van 'n aantal studente en proponente en predikante wat onlangs afgestudeer het by die 2 fakulteite van Stellenbosch en Tikkies. En ek gaan dit nou net verder lees, ek gaan geen interpretasie lewer nie, ek gaan dit net weergee die studente, predikante, tokkelokke se eie geleefde ervarings wat ek nou volgende vir julle gaan lees. Groot was die ontnigtering en soos ek hier sit kan ek nie onthou presies wat se professor wat gesê het of wanneer nie. Toe ek uitvind dat die evangelie uit die woord wat uit die woord uitkom nie deur die mentors wat aangestel is geglo word nie. Inteendeel, verwerp word as kinderstories. Die maaglike geboorte was uitgelag, die opstanding was gesien as iets wat ons nie aan kan vashou nie. Elke Bybelverhaal was daar 'n duidelike vraagteken agter geplaas. So het stukkie vir stukkie van my Jesus verdwyn. Daarom treur ek vir my NG Kerk, die kerk wat ek so lief is voor. Want hoe het die gebeur? Hoe het ons toegelaat dat daar waar mense geleer moet word om die evangelie te verkondig gebombardeer word deur liberale teologie, die uitskeer van die Bybel en die breinspoel van studente? Hoe laat ons mense, ons toekomstige predikante so vernietig? What I was met with at the Kweek School was sorely disappointing. For 3 years straight, those of us who held to the fundamentals of the Christian faith, e.g. penal substitutionary atonement, biblical inerrancy, and the veracity of the resurrection of Christ and original sin, had to fight for our faith as we found many of our professors denying these things. Vir enigiemand wat nie teologie geswat het deur Stellenbosch Universiteit in die laaste 4 jaar nie, sal dit 'n skok wees om uit te vind dat 80% van die fakulteit nie in die opstanding of maagdelike geboorte van Jesus glo nie. Meer skokkend is dit glo amper almal in die fakulteit, studente en lektore, dat homoseksualiteit nie 'n sonde is nie, en dat seks voor die huwelik in meeste situasies regverdig kan word. Dit wat tans in die fakulteit aangebied word, sal meeste mense wat onbewus is oor wat aangaan, ongelooflik skok. Ek sou dus waarsku, dat wie ook al hierdie lees, en nie weet wat vir studente geleer word nie, al self regmaak, want dit is meer as net dwaalleer. Die materiaal is godslasterlik. I was doing a BDiv program at the Kweek School, but I had such a shocking experience in second year that I decided to change to BTH to do 1 less year. The teaching, which left me shocked and appalled, was that of, en dan gee die persoon se naam. In my 4de jaar het ek besef dat die uiteindelike doel met die historiese konteks in die fakulteit is om sonde te regverdig. Homoseksualiteit is nie 'n sonde nie, want Paulus bedoel iets anders as in sy konteks. Die skeiding tussen ons konteks en die Bybelse konteks word so ver van mekaar afgeskei dat feitlik niks in die Bybel meer van toepassing is op ons nie. Prof so and so believes one can be a Christian and still worship African spirits and ancestors and denies the sole mediatorship of Christ. Further, he or she believes we should not evangelize Muslims, but rather ecumenize with them because we all worship the same God. Even though he teaches missiology in his class, we never learned about preaching the gospel, evangelizing the lost, or reaching lost and dying sinners for Christ. Maar daar word geen instruksies gegee oor hoe om evangelie te deel met moslems of boeddhiste nie. Dit word eintlik ontmoedig. In 4de jaar het ons leesstof bestaan uit argumente waarom alle gelowe dieselfde God aanbid. Daar is ons vertel dat Islam, Christendom, Boeddhisme ensovoorts eintlik maar op dieselfde pad is na God toe. In my 4de jaar het ons in ons geskiedenisklas dieselfde sê goed gehoor as wat 'n mens by 'n Rhodes Must Fall of Black Lives Matter optogte sou kon verwag.
dat geskiedenis deur die wit man geskryf is en dat ons geskiedenis moet decolonize. Die vraag op meeste lesers se lippe teen die tyd sal ongetwyfeld wees, hoe kry die fakulteit dit reg? En dis 'n vraag wat ek konstant moes vra in my 4de jaar. Hoe kry die fakulteit dit reg dat niemand meer geskok is as daar gesê word dat Jesus se opstanding het nooit gebeur nie? Of dat ons nou 'n queer lens moet gebruik om die Ou Testament te verstaan, of selfs dat Jesus en Mohammed na dieselfde God verwys. Die antwoord op hierdie vraag is dat die Kweekskool se metode van brainwashing uitgedink en verfyn is oor die jare. Die woord brainwashing wat baie hier voorkom. So waar het dinge verkeerd gegaan? Dis my mening dat die Kweekskool se grootste fout was om nie meer die kerk se fakulteit gesien te word nie. Nie meer as kerk se fakulteit gesien te word nie, maar eerder die universiteitsin. Die dag wat die universiteit se mening en sê meer gewig gedra het as die kerksin. Met betrekking tot wat geleer word, het die Kweek sy Bybelse fondasie verloor. Ek kan dit met seker te sê, want na 4 jaar in die Kweek sou ek nie geweet het hoe om die Bybel te lees of hoe om te preek as ek nie self studie gedoen het nie. Daar word baie goed gekweek, maar jong bome wat God se woord getrou preek, is nie een van hulle nie. If we truly love God and the Bible and we believe that man is saved by grace alone, through faith alone, in Christ alone, how could we send anybody to the Kweekskool to be corrupted by doctrine, which may lead them and others to eternal condemnation?